Watter een van die volgende verbindings het waterstofbindings tussen molekuule? Die korrekte antwoord is C. A is propanaan, 'n aldehied. Daar is geen waterstofbindings by aldehiede nie. B, COO, dit is 'n ester, methyl etanoaat. Met ander woorde, ook hier is daar geen waterstofbindings ter sprake nie. C is 'n alkohol, propan 1-ol. Die hidroksielgroep is op die primêre koolstof of die eerste koolstof. Daar gaan wel waterstofbindings teenwoordig wees. En dan het ons 'n ketoon met die korrekte naam van propanoon. En propanoon is sonder enige waterstofbindings. So die korrekte antwoord is C.